Hallo julle, welkom weer by ons. Ons het 'n spesiale insetsel wat ons vandag vir julle gebring. Dit is die Brandewynkommissie. Rugbybal. Brandebal? Brandebal. Brandebal klink goed. Chris gaan vir julle 'n bietjie meer vertel oor wat julle kan verwag van hierdie brandebal en hoekom julle actually moet deelneem en dit saam met ons geniet. Goeienaand ouens. Soos julle seker hopelik natuurlik weet, is dit weer Super 15 rugby tyd. En die Brandewynkommissie kan obviously nie agtergelaat word. So in hierdie kort video gaan ons net 'n oorsig gee van die vorige naweek se goeie games en hopelik goeie oorwinnings. Ons sal ook bietjie voorspellings probeer maak vir julle vir volgende naweek se wedstryde en ook vir julle sê waarvoor om uit te kyk. Daar is ook ons Super Brew League wat julle asseblief moet join en natuurlik die wenner sal 'n klein prysie kry. Miskien soos 'n keychain of iets soos dit. Alright julle, so kom ons kyk hoe 2011 se Super 15 lag geëindig het. Soos julle kan sien, die koue front het opbeweeg van onder af. Stormers lê hier in 'n baie bevoorregte posisie. As gevolg van hierdie swaar weer wat opgetrek het en in die Hoëveld ervaar was, kan julle sien die leeu's het baie baie diep suid getrek as gevolg van hierdie onweer. 'n Heel interessante verskyning, waarskynlik ook toegeskryf van global warming, is dat die sharks en die bulls reg bo mekaar lê, wat glad nie in die biologiese sin kan gebeur nie. So, laas jaar daar gelaat, kom ons kyk na 2012. 'n Paar interessante feite wat die nuus gemaak het hierdie laaste week is dat die EP Kings natuurlik ook in hierdie jaar se Super Rugby, nee, ek speel net, maar dalk eers van 2013 in die Super Rugby reeks verwag kan word. Nog 'n interessante ding, ek weet nie of jy gehoor het nie, maar hierdie jaar is daar 'n wit kaart. 'n Soort van 'n halwe geel kaart. Die skeidsregter kan nou vuilspel wat hy vermoed plaasgevind het, uitwys aan 'n TV-skeidsregter. Vir confirmation. Ja. So good luck, Bulls. Kom ons kyk nou gou-gou na hierdie Vrydag en Saterdag se wedstryd. En onthou, julle moet nou mooi luister, want jy moet dit gebruik om jou Superbrew spanne te kies. Alright, so eers op ons 'n lekker derby weer. Hierdie twee aardsvyande het mekaar al gereeld in die Currie Cup ontmoet en elke keer is dit die moeren vir mekaar. Die Sharks en die Bulls. Nog ene wat ek persoonlik na uitsien, is die Cheetahs Lions wedstryd Saterdag aand. Game van katte. Ja nee, dan kyk ons ook 'n bietjie daar in Nieu-Seeland, is daar 'n baie groot game. Die Crusaders sê die Blues die stryd aan, ook ouens wat al in 'n paar finale gespeel het. En dan het ons ook ons big game vir die week. Dit is nou natuurlik die geveg van die twee storms, die Stormers en die Hurricanes. Ons het naas vroeër vanaand hier gehad. Hy het blykbaar vir ons gesê hy verwag dat dit die Stormers by 10 gaan wees. So maak 'n wyse besluit, ouens. Hy het ook iets gesê van die ander hand, man. Groete tot volgende week. Cheers. Die wedstryd.